Hallo julle. Hallo almal. Ons sit hier buitekant. Julle gaan dalk baie geluide hoor, trekkers, want hulle is besig om te plant en die Adidas en voels en dalk bakkies wat verby gaan. En mense sou kom vra maar hoekom doen ons dit nie maar binne nie? Spaar baie moeite. Maar die son skyn so min hier by ons. Die dae is so mistig dat as die son skyn dan wil ons graag buite wees. En ons kombineer dit dan sommer maar met ander aktiwiteite ook. So ons dog ons gesels met julle terwyl ons in die son sit. Ja, soos wasgoed was en ophang en sulke interessante dinge. Die tema waaroor ons hierdie week wil gesels is iets wat ons lankal op ons lysie het. En dan is daar ander dinge wat in die tussentyd opduik. Maar na aanleiding van ons laaste Enneagram werkswinkel, waar dit nogal 'n belangrike faktor was, sonder dat ons dit beplan het, het ons gedink om toch 'n bietjie te praat oor humor. Ek dink een van een ding wat uitgestaan het van daai naweek werkswinkel was, hoe verskriklik baie ons gelag het. Het was rarig, ons het letterlik ontslap gelag. Dit was net asof dit 'n verskriklike belangrike deel gevorm het, sonder dat ons dit nou beplan het, van die naweek, en het so 'n samehorigheid amper gevorm, dink ek. En mens wonder baie keer hoekom, en mens wonder wat is die rol van humor, en wat is humor precies? Dis moeilik om dit te definieer. Want ek dink, 'n mens moet dalk 'n onderskeid maak, sonder om nou vreeslik tegnies te raak. 'N mens kan blymoedig wees, 'n mens kan vrolik wees, maar dis vir my ietsie anderster as om humoristies te wees. Humoristies is om na die lewe te kyk en elemente van die lewe wat selfs partykeer baie moeilik is, om die vermoë te hê om daarvoor te lag of om die snaaks daarin te sien. Dis vir my humor. 'N mens kan nou baie praat oor vrolik wees en blymoedig wees en maar dit lê vir my 'n bietjie op 'n ander vlak. Ja, en ek dink nie almal het heeltemal die aanvoeling of die talent daarvoor nie. Ek dink baie mense is net van nature regtig baie humoristies. Dit kom vreeslik maklik vir hulle. George is altyd vreeslik trots op my as ek het nou reg kry om ook 'n grappie suksesvol deur te sien. Dit gebeur nie baie gereeld nie. Want dit bevestig vir my dat 'n mens humor kan leer. Ja, presies. Daar is verbetering by jou. Ek dink dit is ook een ding wat mense dalk nogal die naweek gesien het is. Mense kry ook humor wat kan eintlik steke wees wat eintlik negatief wat iemand probeer eintlik wat afbrekend is. En ek dink wanneer 'n mens gemaklik in 'n verhouding is en daai tipe humor is daar, is dit tog al vir mense lekker om dit te beleef. Ek wil amper sê daar's iets soos gesonde humor en ongesonde humor. Ja. Humor met 'n steek. Wanneer 'n mens byvoorbeeld met iemand spot, daar's ook spot en spot, daar's 'n uitdrukking wat sê spot skenk mag. So wanneer jy oor of iemand spot oor 'n optrede of 'n prestasie, dan plaas jy jouself in 'n posisie van mag. Maar as jy ook iemand se been trek en spot, dan het dit ook dit is baie. En dit is 'n interessante ding, want ek dink dit is vreeslik fyn. Jy moet baie fyn ingestem wees op waar die ander persoon homself bevind. Wanneer jy iets humoristies of iets oor 'n situasie wil sê. Ek meen jy gaan nie dit sommer net doen as jy besef iemand anders is sensitief vir 'n ding. Ek meen dan gaan dit nou afbreekend wees. En ek dink ook daar's nogal 'n gevaar daarin dat iemand dalk nie jou humor gaan verstaan nie. Veral as 'n mens baie skerp is. Ja, dit is so. Jy weet, dan moet mens vir mense mooi verduidelik. Eindelijk vertel ek my hele lewe lank grappe en dit gaan oor mense se kop. Ai.
Dit kan net moeilik wees. Dit is. Wat kan ek sê? Dit is. Maar nou ja, maar wat ek dink wat ons eintlik wil sê is dat 'n mens moenie humor ligtelik opneem in die sin van dat dit waarde het. Dat dit nie ligsinnig noodwendig is of dat 'n mens daarvan moet wegskram of dit moet ignoreer omdat wanneer 'n mens nou 'n ernstige spirituele pad stap, dat dit nie iets is wat deel is van daardie pad nie. Ek dink juist dit is asof 'n mens die lewe al hoe meer in sy skakerings waardeer en raak sien. Is daar plekke in die Bybel wat jy oor dit nou te weet omdat jy so skerp teoloog is, waar humor voorkom wat jy aan kan dink? Kom ek stel dit so, die Bybel is nie 'n grap. Dis nie elke nou en dan waar 'n skrywer 'n grap vertel nie, maar wat baie mooi is hoe daar sinspelings en ek waar dit vir my veral na vore kom is in die Ou Testament by van die verhale wat vertel word, veral in Genesis, waar 'n mens die aardvaders se verhale hoor en jy op 'n fyn manier word daar eintlik iets gesê van familiesituasies en hoe mense sensitief is en wat ingespeel het daarop. Hulle laat val dit net so. Dit is nie oordrewe nie. Dit is net so delikaat wat dit neergesit word. En dan by Jesus. Jesus op verskillende maniere lewe hy eintlik deur sy gelykenisse en deur dit wat hy sê, lewe hy kommentaar en dikwels eintlik op 'n ligte manier lewe hy kommentaar op gebeure van sy dag. Het jy 'n voorbeeld? Dis vir my altyd interessant dat hy vir Johannes en Jakobus die byname Boanerges gegee het. Seuns van die donder. Hy het iets opgetel in terme van hulle geaardheid en hulle karakter. Ja, hy het eintlik daarmee gespot op 'n manier. En hy daarmee 12, ja. Ja, en hy daarmee gespot. Of hy sal sê, jy weet, ek verstaan julle nie altyd mooi nie. Johannes het gekom en julle het gesê eintlik ja nie, hy is te ernstig. Maar toe kom ek en julle noem my 'n vraat en 'n wynsuiper. Hy gebruik terme en hy gebruik woorde, maar nie noodwendig direk humor. Baie keer kan dit om amper 'n toon te stel vir iets. Ja. Dit amper 'n tipe van 'n dit is om na iets te kyk en net half ligte op te gooi, maar op 'n speelse manier. Ja. Dikwijls. Ja. Dit, ja. So dit word duidelik, jy aksensieer amper iets, maar dit is op 'n ligte manier. Ja. Ja. Maar nie 'n ligsinnige manier. Nee. So dit is 'n baie subtiele ding. Ja. En mens moet rarig, soos jy, goed wees daarmee. Ja. Jy moet dit nie doen nie. Ja. Ja. Maar die vraag is, hoekom praat ons met julle vandag oor humor? As dit baie subtiel is, en moeilik is, en ons sê dit het 'n plek in spiritualiteit, maar wat moet 'n mens maak in terme van humor? Hoe moet ek daarmee omgaan? Wat sê ons nou eintlik vir julle oor humor? Ek hoop jy het die antwoord. Ek dink ons het iets daarvan aangeraak deur te sê, moet dit nie onderskat nie. Ja. En ondersoek humor, lees humoristiese boeke. Kyk komedie, kyk niks. Ek dink in elk geval, net in terme van, dit is nie noodwendig spesifiek aan humor gekoppel nie, maar om te lag is verskriklik gesond. Ja. Mens kan selfs gaan vir lagterapie. Ek het altyd gewonder hoe
Hoe doen hulle dit? Hoe maak hulle dat jy nou so verskriklik lag? So dit kom neer, jy moet inbetaal. Jy betaal te lag. Dit wat ek jou nou al gegee het. Ja. Ek het meeste daar my kwota lagtherapie. Dit is regtig so. So die rekening sal kom. Moenie dat ek begin fakture uitmaak nie. O ja. Ja. Maar so moenie humor onderskat nie. Hou 'n mens, hou jou oë daarvoor oop. En oefen jou lagspier. Kom in aanraking met mense wat jou laat lag. Kom in situasies wat jou laat lag. Die lewe is nie die hele tyd net ernstig. Ek dink as jy mense as mens nou sê om met 'n dankbaarheids intensie 'n dag te begin byvoorbeeld. Om te kyk as jy in die oggend wakker word, wat is daar waarvoor ek dankbaar voel? Dit set amper die toon vir die dag en dit is baie positief, maar om selfs te sê in daai situasie te kyk en te sê maar wat is regtig eintlik lagwekkend van hierdie ding en uit daai perspektief daarna te kyk. Nie altyd net na die negatiewe kant of die donker kant, maar wat in hierdie ding is eintlik, ek meen so baie stories wat ons met ons twee paas wat ons saamgebring het hier na Wakkerstroom toe, die dinge wat ons met hulle beleef het was in wese baie moeilike dinge. Maar dit is daar is sulke snaakse rarige, humoristiese goed wat hulle gesê het en gedoen het. En ons kan daai stories oor en oor vertel vir ander mense en vir onsself en mekaar en ons lag elke keer weer net so daaroor want dit bly net so snaaks. Ja, want op 'n manier humor is so skokbrekers vir die lewe. Ja, dis 'n mooi manier. Dit buffer die lewe. As jy nou vat nou met die rugby wêreldbeker en al die Afrikaanse, Suid-Afrikaanse humor wat so dit is of dit net so uit mense uit borrel. Ja, maar dit is interessant vir my dat dikwels mense nasies wat swaar kry of al baie swaar kry beleef het nogal is baie sterk sin vir humor. As 'n mens kyk na die situasie in Suid-Afrika, een van ons grootste elemente wat ons help is ons humor. Ja. Dit kom verskriklik vinnig na vore en partykeer is die situasie so tragies dat jy mens liewerster wil lag. So die humor kom en dis dieselfde met die Jode. Die Jode het 'n sin vir humor. Ek het 'n hele paar Joodse humorboeke. Omdat ek hou van die Joodse humor. Dit is hierdie tragiese situasie en hoe hulle uit dit uit in hulle geskiedenis telkens dinge gehaal het wat vir my net verskriklik mooi en kosbaar is en ek leer baie daaruit. 'N mens word dus nie ondergekry deur jou situasie nie, maar dit is byna asof mens soos 'n kerkprop daarin slaag om op te wip. En in daai opsig is dit baie kreatief. Ja. Ja. So ek sou wou sê hou jou oë oop vir humor, moet dit nie vermy nie. En stel jouself partykeer aktief daaraan bloot. En as jy hulle sukkel bel vir George, dat hy met julle gesels. Hey, laat my net soos 'n grapkas klik. Nee, maar ons hoop julle het almal 'n baie mooi vrolike week. Dat dinge vir julle nie net donker is nie. En laat weet gerus wat die dinge is wat julle help om weer terug te skiet na die oppervlak toe. En wat 'n rol humor in julle lewe of in julle familie se lewe al gespeel het. Ja, mens is sulke tipiese familiegrappies, né? Sou nogal graag daarvan wil hoor. Dankie julle. Mooi bly. Tada. Tot ziens.